Ek het 'n woord te my hart, ehm um, veral vanuit my dagwoord weer eens. En ehm um, dit is kapasiteit. Sê vir jou buurman, ek het 'n kapasiteit. Maar ek weet nie of jy al gehoor het nie, uh, mense was sê ek het nie kapasiteit vir daai mense nie. Ek het dit nog nooit gehoor ook nie. Ja. Of ek het nie kapasiteit om vandag hierdie ding te hanteer nie. Ek het nie kapasiteit om vandag hierdie goed ja dit moet reg maak nie. Maar jy moet my, my sê, God het jou en mye kapasiteit gegee en baie keer gaan hy jou uitdaag en hy gaan jou sit in 'n plek waar jy voel ek kan nie meer nie. En hy het hierdie verwagting in die hemel, het hierdie verwagting dat op daai oomblik sal hy jou sê, maar u kan, maar u kan. U kapasiteit, u wysheid, u insig, Here. Dit gaan die verskil maak want ons het 'n kapasiteit van hy excellent persoonlikhede, talente, vermoëns, breinkapasiteit. Ag man, baie goed. Dit's baie goed wat ons kon doen. Daar's baie ouens daar buite wat sonder God onsaglike goed kan doen. Onsaglik suksesvol is. En ek gebruik Jesus as 'n vloekwoord. Wat maak jou en my andersins? Anderste. Ons daai een dat wat jy doen het ewigheidswaarde. Wat jy doen het ewigheidswaarde. Wat daardie man gaan doen, kan 'n sukses wees, maar dit gaan verbrand word. What a waste of a life. Soos vierdeur soos vierdeur gered sê die skrif. Maar wat hy gedoen het, kan hy net sê eendag my kind, my kleinkind leer uit my foute. Prys God vir daardie genade. Ek my broer en my suster, wat ons gister verkeerd gedoen het, vir dit wat jou ouers, jou grootouers verkeerd gedoen het. En jy het die genade om te kan leer uit hulle foute, nie te oordeel nie, want dan is die vloek op jou om 10000 mal meer erger te wees. Sê ek sê nooit soos my pa of soos my ma of soos my oupa of soos my ouma wees en nie hel juig, want jy gaan 10, 20, 30 keer erger wees. Want dis hoe jy generasie vloek na jou toe roep. Hierdie vinger te wys. Menimaat famie jy oordeels dat jy geoordeel word. Eer, beskerm jou teen elke vloek, teen elke fout. Maar dat jy die kapasiteit het om te leer, kapasiteit. Almal sê kapasiteit. Dat jy die kapasiteit het om uit 'n ding uit te kom wat jou oupa grootjie, jou oupa en jou pa nie kon uitkom nie. Wie dalk baie kerkieslik goed gesien dat daar daar's 'n sukkel in hierdie area of die van Rooyens. Daar's nie 'n van Rooyenie nie, nee. Ja, daai het hy meer. Hy min sit al sou iets gehoor, nê. Ja, ja, jy moet dit nie meer spreek nie. Jy kan nie sulke goed sê nie. Sny daai, daai, daai Robis af. Maar om seker te maak as daai van Rooyens, as hulle sou hierdie woede hierdie hier meer gehad het. Hoe gaan jy dit stop dat van jy as 'n van Rooyen dit gaan nie meer so werk nie is om te sê Here ek het u hulp nodig ek eer hulle ten spyte van die foute. Maar Vader ek het u genade so nodig want as dit nie vir u genade is nie gaan ek 10 keer erger 'n humeur hê. Gaan ek 10 keer groter humeur hê. Maar jy het 'n kapasiteit as jy kan eer. Enigste van die 10 geboyers hè met die belofte eer jou pa en jou ma en ek die Here sal vir jou die land gee ek sal vir jou jou toekoms gee ek sal vir jou jou droom gee ek sal vir jou jou bestemming gee wat ek vir jou beloof het selfs wat ek vir jou beloof het selfs wat ek oupa grootjie beloof het want onthou hulle het ingegaan op die beloftes van dit wat Vader God vir die voorgeslagte gegee het so nie net beloftes wat God jou beloof nie daar's nou, iemand wat saam preeklik het my en daar sê Nee nee die beloftes wat God jou gee nie. My broer, my sussie, maar die beloftes wat generasies vir generasies afkom wat God beloof het wat wat Oupa Groetjie nie in besit geneem het nie. Hy het al Kanaan ingegaan. Dis een ding om in Kanaan te gaan. Dis 'n ander ding om Kanaan in besit te neem. It's your inheritance that you must possess the land. Baie mense kan possess, wie is met vrees possess. Pas besete in Afrikaans. Besete is 'n is is ampossueja. So kan besete besit besi, besit wie is en deur hom meer. Ek jy ek besit jou. My naam is spanning. My naam is vrees. Ek besit jou. Jy behoort aan my. Jy behoort aan angstigheid. Jy behoort aan negativiteit. Jy behoort aan depressie. Jy behoort aan daai goed. Of jy besluit ek behoort net aan God. So as jy wil oorwinning hê, besluit jy behoort aan die oorwinnaar. Okay, jy moet hom neerskuif. As jy wil oorwinning hê, glo jy behoort aan die oorwinnaar en omdat jy behoort aan die oorwinnaar is jy meer as 'n oorwinnaar is jy meer as Jesus nee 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 jy is daar om te breek oor sy oorwinning trofees van sy oorwinning in die ou vertaling hy wat ons laat triomfeer in Christus in die amplified sê we are trophies of his victory en dit is soos om meer as 'n oorwinnaar te wees want ek kom in ek het nie die oorwinning behaal nie Maar ek is hier om te getuig van die een wat oorwin het. Ek is hier om te getuig oor die kapasiteit van my God. Die kapasiteit van die God wat ek dien, die kapasiteit van die God wat in my leef. Dat die kapasiteit van die hemel is in my, want die hart van die hemel, die essensie van die hemel, die senterpunt van die hemel is in my en ek in hom. Christus in my en ek in hom hy het die kapasiteit van die hemel my broer my sussie maar partykeer dan kan ons dink die duiwel wil vir my steel maar dan se partykeer die, die Here wat 'n bietjie jou eie kapasiteit wil net wegvat want hy hy verlang hy hy het 'n jaloersheid oor jou vir 'n intieme verhouding en as jy daai natuurlike kapasiteit wat wat fantasties kan wees onder God se leiding as jy dit as in jou en hom sit, dan wil hy dit laat gaan. Want hy soek hierdie intieme verhouding uit gesterf. Hy het sy als gegee vir hierdie intieme verhouding met jou. So beteken dit kan ons nie sad bestraf en bestrafend tussen is die Here wat werk. So kom ek roep myself, kom ek bring myself, kom jy roep vanuit jou gees, roep jy jou emosies tot orde. Jy roep jou denke tot orde. Roep hulle tot orde. Kom ons sien ek roep hulle tot orde. As jy op orders is, wie was die army? 3 1 2 3 4. Nou uh, uh En as jy op orders geroep is, dan jy jy staan, jy gee aandag aan elke stukkie woord van wat gesê word. Hulle sê dan ook daar's jy's op die rooi tapuit, né? Nie die rooi tapuit van royalty nie, van moelikheid. En eh uh, maar dan gee jy aandag aan elke stukkie woord. Nou sê ek, my broer, my suster, jy is royalty op 'n rooi tapuit in die troonkamer, maar roep jou vlees op orders. Loop hulle in lyn. Hulle moet in die Verstaan hulle is in die moeilikheid totdat hulle in lyn kom. As royalty roep besAfrikaanse Engelse sin. Ja, maar hy pas. As royalty roep jou vrees en daai swakheid en daai vrees en daai intimidasie en daai goed wat jy modeloos oorvoel, roep hulle tot orde. En sê vir hulle wat sal gebeur en wat sal nie gebeur nie. As jy dit bely het voor God, Staan op met 'n statuur. Staan op met die kapasiteit wat God jou gee. Daar's 'n kapasiteit in jou vir oorwinning. Ek loop dit nou ver vooruit hierso, maar dit kom uit ja, 1 Timoteus 6. Geloof. Geloof. Geloof is jou kapasiteit vir oorwinning. Jy kan glof hê, my broer, my sussie en dan sê God vir jou, wys my Dierige Akubus sê hy vir, wys my jou geloof deur jou werke. Wys my hoe jy die kapasiteit van geloof in jou toepas in hoe jy leef en dit wat jy doen en dit wat jy doen. Ons is met mekaar. Omdat jy geloof het in eh uh, Efesiërs 2:6 kan hom neerskryf ook geloof is 'n gawe van God. Maar ek tog jy met jou geloof bou deur die woord. Ja. Geloof is 'n gawe van God. So dis kliketie klik en God gee vir jou geloof. Nee. <coughs> geloof is uit die gehoor. Gehoor is uit die woord van God, né? Nee? Romeine 10:17. Hoekom is geloof 'n geskenk van God? Want hierdie is die grootste geskenk wat jy ontvang het. Die woord van God. En die lewende woord, Jesus Christus. Die Vader het sy hart vir jou gegee. Hy het sy eie hart verbrysel aan die kruis. En dit is verklaar deur hierdie woord. Die grootste geskenk en vanuit hierdie geskenk, die oopmaak van die geskenk is geloof. Hoe weet jy jy die geskenk, die grootste geskenk uit die hemel wat God jou kan gee? Hoe weet jy jy daai geskenk oopgemaak? Jy sal glofê. Geloof vir oorwinning. Geloof jy's gered. Geloof wat God behaag, geloof wat voor God gaan en verstaan. En mense wat jy in geloof sien, jy wat jouself in geloof sien soos wat God jou sien. Wanneer jy jou in geloof kan sien soos God, dis 'n gawe. Dis 'n geskenk uit die hemel. Hoekom? Want dit kom uit die woord en jy het dit oopgemaak hierdie geskenk. En nie bewys dat jy hierdie geskenk oopgemaak het is die feit dat jy gloof het wat werk. Wat werk. Daarom gaan nie 'n veroordeling as jy voel jare ek het nie geloof nie. Ek kry ek weet nie, ek weet nie hoe nie. Stop dit. Bely dit. Maar bely net al wat jy hoef te bely is dat jy nie by die woord uitkom nie. Want as jy by die woord uitkom, gaan jy geloof hê. So as jy voel ek nie geloof vir hierdie ding of vir daai ding nie, bely nie die feit dat jy nie by die woord uitkom nie. Want as jy by die woord uitkom in onderleiding van die Gees, dan gaan jy geloof hê. Want geloof kan jy nie opwek nie. Geloof is 'n gawe van God. Dit gaan oor jy maak oop die kapasiteit van God deur die woord en die kapasiteit van God begin in jou werk. Geloof is die potensiaal vir oorwinning. Dis die potensiaal dat jy oor in oorwinning kan leef, dat jy voor God kan leef dat jy die lewe kan geniet. Geloof hierdie wêreld oorwin 1 Johannes 5. Geloof behaag God, né? Hebreërs 11:6. Mag dit so wees vir ons lewens. OK kapasiteit. Kom ons begin. <laughs> job. Job. Soos die man wat 'n job gesoek het, maar hy het gesê nee, wat hierdie job werk nie. Toe het Job die Here geantwoord en gesê: "Ek weet dat U alles kan doen en geen plan vir U onits uitvoerbaar is nie." Ek weet. En op grond van daai basis van daai openbaring sê hy Wie verberg die raadsbesluit daarsonder kennis, so het ek dan gespreek sonder om te verstaan dinge te wonderbaar vir my wat ek nie begryp nie. Hoor tog, ek sal spreek en ek sal u ondervra en onderrig u my. Onthou ons het duisend keer daaroor gepraat oor 4:3 of sulke terug, toe God met hom begin praat. Hoe sê die Here, ek sal kom sit, Job, en Job, kom leer jy nou vir my. Waar was jy toe ek dit gedoen het? Waar was jy toe ek dit gedoen het? Waar was jy toe ek dit gedoen het? Jy onthou daai deel, né? Nee? Wat God hom eintlik so tot orde roep. <gülh> maar hy sê as jy dan alswet, en toe hy nou sien net hier die krokodil en die Leviatan ja, ja en dit en ding, die volstreys en al daai goedjies, waar uit by watter punt kom hy? Hy kom uit by die kapasiteit van God. God, U het 'n kapasiteit wat ver bo alles is en ek het dit nou gesien, ek verstaan dit nou daarom. Sal ek gaan sit en ek vra u asseblief kom onderrig u my. Ek gaan nie al te volwys wees wanneer ek God se kapasiteit verstaan nie. Wanneer ek leef van uit my kapasiteit, dan het ek goue opinie, dan het ek goue ding, dan het ek gou goedjies ook in hierdie dinge in plek kan sit. Ek kan goue plan maak. Maar as ek verstaan, as ek verstaan Ek moet leef van uit sy kapasiteit want sonder hom verstaan ek eintlik niks. Sonder hom ook wil ek niks doen nie. Verklaar ek met die wynstok. Johannes 15:5, né? Sonder my kan julle niks doen nie. Sonder my kan julle niks doen nie. Maar daar's baie ons wat baie goed doen sonder die Here. Baie ons wat goddelose robbies bedryf sonder die Here sonder my kan jy niks doen nie sonder my kan jy niks doen wat ewigheidswaarde het nie sonder my kan jy niks doen wat kwaliteit is nie sonder my kan jy niks doen waar ek verheerlik word nie sonder my kan jy niks doen wat my die eer gee nie kom ek kies te dan kom ek kies dat ek myself sal so saneer lê en ek sê ek is ingeplant in die wynstok my geloof is in die kwaliteit van die wynstok die kwaliteit van hierdie wynstok. Dis 'n fantastiese wynstok. Daar's geen wynstok soos God nie. En omdat ek ingeënt is in hierdie wynstok, daarom het ek 'n sekere vrug. Nie omdat ek 'n wonderlike takkie is nie, maar omdat ek ingeënt is in die absolute absolute kwaliteit wynstok, het ek hierdie kapasiteit, het ek hierdie kapasiteit om 'n vrug te lewer wat excellent is. Excellent is excellent vrug deur jou lewe. Excellent vrug môre deur jou lewe. Hoe kom? As jy kan kies die wynstok en as jy kan besluit uit jouself kan jy niks goeds doen nie. Uit jouself as jy vrug vrot. Kom ons sê uit myself is die vrug vrot. OK. Ek weet dit alles kan doen alles kan doen en geen plan is vir u onuitvoerbaar kom in onderrig u my want nou het ek my oë u gesien dan gaan ek na die dag word kom saam met my asb lief kry 'n Bybel waarin jy kan skryf en gee hom as 'n erfporsie vir jou klein kinders 1 Timoteus 6 <coughs> vers 11 maar jy man van God Vlug van hierdie dinge af. Jag na die geregtigheid. Almal sê: "Vlug!" Sê jy dit of jy wil dit bedoel, soos droom dit gesê. Vlug! Jag! Dit klink nou rustig, né? Nee. Vredevol. Vlug van hierdie dinge weg. Jaag na die geregtigheid, Godsaligheid, geloof, liefde, lydsaamheid, sagmoedigheid. Stry, almal sê stry. Die goeie stryd van die geloof. Gryp, almal sê gryp. Na die ewige lewe waartoe jy geroep is. Interessant, my boek, my sê ons het al hieroor gepreek. Wie kan dit onthou? 3 4. Nou sê, kry vir julle koek vir nie nou die tyd. Vlug jaag stry gryp dit klink intens come on man vlug jaag stry gryp daar's 'n intensiteit rondom dit vlug is dis nie loop weg van dit af nie jaag daar's 'n skrif vir die ouens wat moet in 'n kar klim Jaag beteken nie kom ons beweeg rustig soontoe. Stry beteken nie kom ons praat hieroor nie. Gryp beteken nie kry goeie maniere in. Maar vir wat? Hoekom hoekom hierdie intensiteit? My moeder my sussie net voor dit praat oor die wortel van al die ewels, geldgierigheid maar geldgierigheid in beginsel gaan dit nie net oor die geld van die saak nie, maar dit gaan oor 'n selfsug. Dit gaan oor 'n selfverryking. Onthou, dis nie, nie daai geld so nie. Dit is 'n verryking van myself. Ek the selfishness of I enrich myself met baie dinge en een van die 10 dinge is fisiese geld, ja. Maar aan die einde van die dag waar dit eintlik oor myself gaan. Jy moet weghardloop van daardie vrot self. Jy moet weghardloop van daardie vlees. Maar ontou hy het ons gesê, het, hoe hardloop jy weg van daai goeddeurte? Jaag na dit wat reg is, vlug jy van dit wat verkeerd is. Jy hoef nie vanuit bangheid, jy hoef nie vanuit vrees weg te hardloop. Jy hardloop so weg terwyl jy vir daai ding kyk, jy gaan val, jy gaan struikel. Jy wil deel met daai vrees en jy kyk na daai vrees. Jy het ek nou minder, het ek nou minder vrees, het ek nou minder vrees. Jy gaan val in die vrees. Jy kyk na daai versoeking en jy hardloop weg. Jy kyk na die versoeking, my broer. Dit gaan nie werk nie. En hoeveel keer het ons al probeer om van goed ontslae te raak in ons lewe? Hey man, ons sit vanmôre hier en ons weet daar's nog areas in elke liewe een van ons. Ons verstel is om weg te vlug en ons sukkel baie keer met daai wegvlug. Hebreërs 12:2. Daarom terwyl ons die wolk van getuies het, laat ons hier sonde wat so maklik omring, die las neerlê en hardloop met volharding, die oog gefesstig op Jesus, die oog gefesstig op Jesus. Nie die oog gefesstig op daai las, nie die oog gefesstig op daai vrees, nie die oog gefesstig op. Kry ek dit reg? Kry ek dit nie reg nie. Kry ek dit reg? Kry ek dit nie reg nie. Hou die oog op Jesus wat dit reg gekry het. Kyk na sy kapasiteit. En jy sal met volharding die wedloop kan hardloop. As jy die skrif praat van vrede en saam met God wandel, dan gaan dit ja. Dan gaan dit oor jy en God wat net is, wat net wees. God wat met jou gesels, jy wat met God gesels. Daai kwaliteit intimiteit. Ja. Maar as ek dan uitbeweeg, as ek dan van daardie when I come from the mountain, soos Moses. Danie dan is daar 'n werk om te doen. Dan is ek daar so daar onder en dan moet 'n goue kalf moet ek met daai goue kalf deel wat mense my aanbied wat ek kan saam hierdie verspot genot uit binnige vlees gemors inval maar ek gaan nie ek gaan nie maar jy gaan nie net op cloud 9 wees nie jy gaan daai goue kalwe moet meedeel jy gaan moet kyk na murmurerings En en vandag is die murmurering nie net van die mense om jou, die murmurering van jou vlees, die murmurering van hierdie Israelit stemmetjies hier binne in my wat murmureer, wat moan oor die was is die water, moan, was is die kos, moan, ek wil nie net man, ons wil vleis hê, moan oor elke liewe ding, moan op die einde van die dag oor daai groot reise. En God sê deur die murmurering het jy hulle my genoeg versoek. Die skryf sê moenie teen mekaar sug. Waar sê dit? In Jakobus: Moenie te mekaar sug, broers, sodat julle nie in 'n oordeel val nie. Iemand vra vir oom Google. Moenie te mekaar sug. Wanneer ons kan murmureer te mekaar, ek deel net my hart. Ek deel net my hart oor hoe ek voel oor die dinge. Jy voel oor jou eie kapasiteit. Maar jy gaan niks sê oor God se kapasiteit. Oké. Okay. Dan kan jy jou hart deel. Iemand? Jakobus 5 vers 9. 9. Dankie. Jakobus 5 vers 9, asseblief onthou hom. Maak aan praat. Ek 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 sug want my kapasiteit wil nie werk nie. Maar as jy dan kind van God is, hoekom gaan jy nie Jesus Christus as die kapasiteit in jou lewe eer nie. Hoekom gaan jy hom nie op jou lippe bring nie? Hoekom gaan jy nie? Ek praat nie van fake religion nie. Maar dat jy besluit jy gaan hom eer in die midde van die van wat jy beleef, wat vir jou swaar is, wil jy soos Habakuk sê, nog dans, nog dans, nog dans. Wil jy soos Josef sê, julle wou my doodmaak, julle wou al hierdie vieslike goedjie met doen, maar God het 'n plan gehad. Sê Josef My broer, my sus, jy kan sit, maar jy gaan nooit in God se kapasiteit wat hy vir jou het, in hartloop. As jy nie besluit ek vat hierdie sug uit, ek vlug. Ek aktief vlug van hierdie rabbis, vlug van negativiteit, vlug van moute, vlug van opinie. Vandae is so, hierdie is so, daai is so. Jy kry net so 'n een eenheide miljoen tieners wat baie keer so, ja, ja, so, daai is so. En dan kry jy enorme lot volwassenes van 30, 40, 50, 60 oud wat erger moaning and groaning as daai tiener. Nou nie een van ons nie, maar ek bedoel dat jy kry sulke mense. Latexie, mag die Here ons help om volwasse te word. Amen. Maar daar's geen vlug en jaag vir dit wat God vir jou het. As jy sit met hierdie moaning and groaning en jy is nie bereid om dit deel met dit wat verkeerd is nie. Jy kan nie jou destiny bereik. Jy kan nie kanaan beërwe nie want jy staan so oor die goedjies. Maar as ek moet vlug, vat ek hierdie hand weg. Ek eer hom. Ek eer God. Ek my al my oë gevestig op hom en ek vlug van hierdie selfsug, hierdie geldgierigheid, hierdie ding van what is there in there for me, ewen selfs met sekere prosperity teaching. Wat Jy moet God eer, hy's 'n goeie God en hy's 'n beloner van die wat hom soek. Nie vir jou mens performance te gaan en sy arm te dra nie, jy kan nie. Maar hy's 'n goeie God. Hy's 'n goeie God. Ons interpreteer sy goedheid net baie keer moeilik. Ons verstaan nie altyd sy goedheid nie. Maar die Here gaan ons help. Amen. Vlug, ons vlug en ons jag na geregtigheid. My broer my susters wat jy net daar by kan skryf wat ons laas gesê het, geregtigheid het te doen met jou statutuur. Jaag na die statutuur in Christus. Jaag nie na 'n statutuur van ek het al hierdie goed verwerf. Jaag nie na 'n sukses vanuit jou eie talente eerste nie. Jaag daarna dat jy God se finale stem het in jou besigheid. Jaag daarna dat jy God se wysheid het in jou verhoudinge. Jaag daarna dat jy sy statutuur, sy finals hy. Dit wat hy wil sê jaag daarna dat God die final sê sal hê in elke verhouding en elke ding wat jy deurgaan. Amen. Grosse uitdaging is nie wanneer dit moeilik gaan nie. Want dan baie keer dan roep ons tot God en dan soek ons sy finale sê. Maar wanneer dit baie keer goed gaan, dis wanneer Israel se hart verdwyn het van God af. Mag die Here ons help. Mag die Here ons help. Amen. Ja, 'n status in Christus, geregtigheid. Tweede een, godsaligheid. Jy het eersens vir ek net askies, sê jy het 'n kapasiteit vir status. Jy het 'n kapasiteit vir autoriteit. Jy het 'n kapasiteit om 'n leier te wees in elke area van jou lewe. Jy het 'n kapasiteit om 'n leier te wees want hoekom you rely on the leader of heaven, Jesus Christus? Jy, jy En sê hierre ek het die leierskap van Jesus Christus in my nodig. Dan sit jy dit geregtigheid. Jy het die reg om daar te staan. Jy het die reg om daar te staan en te sê soos in die hemel, so op die aarde. En so sal dit in my besigheid wees. So sal dit in my verhouding, so sal dit in hierdie stad, so sal dit in hierdie nasie wees, wanneer die kerk van Christus opstaan in statuur. Dan sal die kerk dit so sê en so bid. Soos wat dit in die hemel is, so sal dit in die parlement wees. Soos in die hemel, so sal dit in die education system wees. Hoekom gebeur daai rompies? Want die kerk staan nog nie op in statuur nie. My gaan opstaan. Hy gaan opstaan. He will call, the church will call the shots. Maar dit is die kerk wat besef my statuur, my kapasiteit lê net in God. Net in God. OK, geregtigheid, godsaligheid. Godsaligheid is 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 'n moeilike woord dit wat ek wil dit noem as jou oog kan verstaan wat is kwaliteit wat is kwaliteit daai ou wat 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 geoevenis en hy ver, wat noem jy die ou wat met die diamantjies werk nee goed goud nee goudsmit nie eh uh, diamant smid daai ou hy kan kwaliteit sien hy kan verstaan wat is kwaliteit en wat is rubbish Hy kan lag oor rabbies in dit in die asblik gooi. En daai kwaliteit gaan hy bewaar want hy besef hierdie is 'n toekoms vir iemand. Hierdie omdat hierdie nou kwaliteit is, verander het verander dit alles wat daar gaan gebeur met daai tonnie. Hallo? En wanneer jy kan verstaan godsaligheid, wat is goddelikheid? Godsaligheid het te doen met wat is goddelik? What is godly? Wat is kwaliteit? En as jy die kwaliteit in die lewe kan ontdek, dan is dit nou nie soos hier loop ek rond ek ek diamant, stik, stik en, nou, en ek dink ek het 'n diamant, maar dit is 'n stuk stuk van 'n Coke bottel. Die duiwel lag en dit sê jy bou jou lewe rondom daai stukkie Coke bottel. Want dit is 'n fang jy help jou vir 'n sakker. Nee. Jy het hierdie kapasiteit om te sien wat is kwaliteit? Hoe om 'n lewe te bou nie met hooi, strooi, stoppels en al daai rubbies wat gaan verbrand nie, maar met edelgesteentes en goud sê Paulus. So moet jy 'n huis bou. So moet jy 'n lewe hier, hier, hier op aarde bou. Met dit wat ewigheidswaarde het. God gee vir jou die kapasiteit sodat jy verstaan goddelikheid. Goddelikheid. What is godly? Wat is van God af en wat is van na af God. Mag die Here ons help. Amen. Geloof, ons het klaar daaroor gepraat. Geloof is hierdie kapasiteit vir oorwinning. Jy het 'n kapasiteit om te oorwin. Jy het 'n kapasiteit om hom te behaag. Jy het 'n kapasiteit om te stap soos die regverdige, stap in geloof. Amen. En geregte word van alles wat ideaal is. Liefde Het broer, eersens, jy het die kapasiteit, my broer. Eerstens jy het die kapasiteit om tot God te kom en aan hom te gee wat hy begeer. Wat begeer hy? 'n liefdesverhouding. Die grootste gebod het hy van jou verwag. Grootste gebod. Hoekom het hy daai grootste gebod? Want dis wat hy wil hê. Dit wat hy die begeer van jou as 'n mens Dit wat hy van jou die meeste as 'n mens begeer. Hoekom het hy jou gemaak? Hoekom het hy jou gemaak en wat gaan die grootste ding wees wat hy van jou verwag? Hy gaan van jou verwag om te leef die rede hoekom hy vir jou gemaak het en sodat hy vervuld is, hy gebles is. Dat God geseën is dat jy doen en dat jy doen volgens die roeping waarvoor jy gemaak is en dit is eerstens om God lief te hê. En dan jouself en jou naaste so jouself. Jy kan God lief hê net as jy sy liefde ontvang het, nê. Nee. Jy kan jouself lief hê net as jy God se liefde ontvang het. Jy kan jou naaste lief hê wat jy voel jy wil iets anders te mee doen net as jy God se liefde ontvang het. So toe jy God se kapasiteit om lief te hê ontvang het, toe kon jy hom lief hê. Toe kon jy jouself liefhê, toe kon jy ander liefhê. Skies, jy het 'n kapasiteit om God lief te hê, he. jy het 'n kapasiteit om jouself lief te hê, he. jy het 'n kapasiteit om ander lief te hê. Maar ons stukkels op 'n tatjie met soveel issues in onsself. As jy so geïrriteerd dat jy seker goed haat in jouself, dis goed wat jy moet haat. Dis die vlees. Maar as jy net haat wat verkeerd is, kan jy nie in oorwinning kom nie want jy moet lief hê wat van God af is en jy moet met liefde die liefde wat jou drin inbeweeg in die kosbaarheid my bood my sussie van jou lewe jou lewe jou lewe jou lewe hoekom want hy is in jou lewe tens jy sien jy's op pad hel toe om te gaan brand ja dan sit net rabbi se in jou lewe maars God in jou is dan het jy die kapasiteit om lief te hê. En as jy sukkel om baie keer mense lief te hê, dan is dit baie keer dat die Here ook sekere mense in jou lewe sal stuur sodat jy kan leer hoe om hom lief te hê en jouself lief te hê, want dan sal jy hulle kan lief hê. Maar as ek sukkel om mense lief te hê, dan is die probleem Ek weet nog nie mooi hoe om God lief te hê. Ek weet nog nie mooi hoe om myself te lief te hê nie. En as jy met dit sukkel, beteken dit ek moet eerstens net verstaan hoe dit lief God my lief gehad, want so lief, so lief, so lief het God hierdie seun gestuur het. Watter onsaglike liefde is aan ons geopenbaar sê hy in 1 in 1 Johannes, né? Eerste boek van Johannes brief. Mag dit sou wees. Mag dit sou wees. Want as jy God gesien het, het jy liefde gesien. As jy God ontvang het, dan in jou is die passie, die dryf, die motivering, die energie van God. En in die essensie, daai energie, daai motivering, daai dryf is liefde. Maar die oefening wil ons mislei. Ek voel liefgeë. Ek voel warevol. Want ek voel die Here het my lief. Ons sê dit nie so nie, maar ek ervaar nie sy liefde nie. Dit begin my geloof. <coughs> dit begin by hierdie is leuns of hierdie is waarheid. As ek glo dit is waarheid, dan vat ek Johannes 3:16 en dat God my liefhet, vat ek in geloof. Vat ek in geloof, want dit is 'n realiteit. Love is what the Don Francisco gesê, love is not a feeling, it's an act of your will. Né? Nee? sulle so emosies in my siel kan so gaan, so so daar wat sê my siel wat is so onrustig. Hoop op God, hom sal jy nog loof. Maar ek kan dat my siel my bully, ek kan dat ek gaan mislei word, ek kan maar die die oukie wees wat so beheer word. Moet jy so beheer word deur deur my siel en, en en wat ek voel, wat ek nie voel nie, wat ek voel, wat ek nie voel nie. Of ek kan groot word en ek kan verstaan die kwaliteit van God is soveel meer as my emosie as my emosionele toestand. En as ek dit kan besluit, ek gaan hom meer eer en dan gaan besluit my emosionele toestand, maak of ek ek weet nie van julle nie, ek het al gesien, joh, jy kan soos 'n wie dors hier vark tree verkeerd op. Mense moenie soos 'n vark optree nie. Die Here het hulle ook gemaak, nê. Nee. Ek kan lelik optree wanneer jy net hierdie emosies gaan van sop en af. En, emosie sensiefvol sleg of of sielvol seer gemaak sielvol depressief sielvol dit ah hy geniet dit ou duiwel sit daar lekker en hy speel skaak met jou hy geniet sy game hy het 'n game plan man hy het 'n game plan with you en hy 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 speel die speel die speletjie he's playing the game of of jy vat hy se skaakbord van jou siel jy sê ek speel nie meer skaak hiso met my siel. Nie. Ek begin nie daar nie. Ek begin hier in my gees. In my gees is die kapasiteit van hemel. Kapasiteit. En ek het drong, ek hom ontvange, ek, ek die volheid van sy liefde ontvang. Die volheid van sy liefde. En God is gister, vandag en tot in alle ewigheid dieselfde. Gister het hy met 'n passie lief gehad. Vandag sal hy met 'n passie my lief hê. Oor môre het hy met 'n passie my lief. Hoekom? Want God is liefde. God is dieselfde. Gister was hy liefde, vandag is hy liefde, môre is hy liefde en om dit hy getrou is aan homself. Daarom het hy jou lief. Daarom het hy ek ek kan nie verander nie. En daarmee het jy daarin vind jy vrede. Daarin vind jy jou aanvaarding. Daarin is jou security blanket, ek weet nie wat dit moet noem nie, maar maar daarin word jy genees in die wete van wie God is en jy weete van wie God is as bron van liefde in jou. En dit gee jou kapasiteit om hom lief te hê, leer om hom lief te hê, kapasiteit om jouself te aanvaar as waardevol. Tensie jy met God wil twis, met God wil stry. Dis reg. Dan moet jy besluit jy's nie waardevol nie want God is nie God nie. Emosies wat jy voel en hoe jy na nou jou performance kyk en jou intrekking, dit sal vir jou sê wie's God. Ek gaan nie toelaat dat die Here vir my sê of ek waardevol is nie. My emosies, my performance en die verhouding en goed wat werk en wat nie werk nie, gaan vir my sê of ek waardevol is. Maar ek was al daar, jy was al daar. Want as dit sleg gaan en as mense jou sleg sê of mense dit of dat of die Here sê lief vir jou, daai is 'n steekjou nigrig. Of jy voel woedend of jy voel naderhand, jy weet, wat is ek? Ons wie gaan my regtig kan lief hê? Ons nog hier? Mag God jou help om jou ontsaglike kwaliteit waarde te besef wie jy is. Jy het die kapasiteit om jouself intens lief te hê en dan as jy dit doen, het jy die kapasiteit om ander lief te hê sort jouself uit en daai's en roep jouself tot orde. OK? Jy het die gesag, jy het die kapasiteit. Kom ons gaan vir 'n landing, nog 2. Lejsaamheid en sagmoedigheid. Lejsaamheid 'n vreeslike woord. Maar een van die woorde uh endurance in Engels, vertaal dit hom. Dit is 'n uithou vermoë. Lejsaamheid is ek het die vermoë om lank Dit klink verskriklik om lank te lê. Maar ek het die vermoë ek het 'n uithou vermoë in my. Jy het die kapasiteit, my broer, my sus om uit te hou en aan te hou. Van 'n God in jou is. God gaan nie verander nie. Sy kapasiteit in jou gaan nie verander nie. So daai uithou vermoë, daai krag wat jy vind in hom. Daai krag, daai motivering, daai els wat jy in hom kan vind waar Christus word die lewe en die sterwe van my vleeses wins. Christus word die lewe. Daai uithou vermoë van God as jou lewe. Jy kan nie verdwaal nie. Dis onmoontlik. Jy het 'n uithou vermoë wat onveranderlik is. Jy het 'n kom hoe sê, ek het 'n uithou vermoë wat onveranderlik is. Want dit is God in jou. Jy het 'n kapasiteit, my broer, my sussie. Wie het al gesien die wat babietjies gehaat het? So 1 2 3 10. Jy op 'n of 'n manier kom jy daar deur. As jy daar in is, dan sê jou siel vir jou, nee, jy's nou vrek, jy gaan dit nooit kan maak nie. Nou kom jy daarna en dan dan kyk jy na ander met hulle babies en dink jy O, en die lewe het ons dit reg gekry. Maar God het jou in daai seisoen daai kapasiteit gegee om daai knolletjies groot te maak. Hallo? En so vir elke volgende seisoen sal God opdag met sy kapasiteit, sy uiters vermoë vir jou. Môre wat jy ook al moet vry is as jy voel ek sien lus vir môre, ek Here, vat my maar soos wat Elia die groot profeet gesê het kom God en hy verkoop hom met dit wat uit die hemel is en wys vir hom die vermoë wat hy het jy het 'n uithou vermoë wat onveranderlik is want dit is in God amen laas die insagmoedigheid sagmoedige neelsie ons het daar oor gepraat is nie maar nie een wat nou maar net shut up en submit en, en bang is om enigstens iets te sê nie nee sagmoedigheid beteken ons leerbaarheid ek het hierdie vermoë om altyd leerbaar te wees ek jy het die vermoë om altyd leerbaar te wees. Jy het die vermoë om te aanvaar as iemand jou te regwys. Te regwys. Die skrif sê jy moet repremant. Jy moet dit jy, moet, jy kan iemand kan uitdaag. As jy Vader se liefde ontvang het, hy ontvang jou as seun, hy gaan jou hanteer as 'n seun not as a illegitimate child, therefore there will be discipline. Maak seker jy word dissipele. Die groot opdrag great commission nie die grootste gebod die groot opdrag gaan heen maak disipels gaan heen maak disipels ja dis maklik om te sê en eerste ding is gaan heen iemand moet heen gaan en jou 'n disipel maak 'n patroon van lewe op jou sit disipline vir daai ou wat 'n Olimpiese atleet is jy gaan dit eet jy gaan nie dit eet nie jy gaan in die oggend so laat opstaan jy gaan dit doen jy gaan dit doen dag gaan jy hardloop dag gaan jy stil wees dag gaan jy dit En daai hy's calling the shots. Wat van my lewe, ek is vry, sê hy vir sy Olimpiese atleet coach. So Olimpiese coach. Dis reg. Jy weet net te doen nie as jy voel ek is vry, jy weet. Sport het my vry gemaak. So ek hoef vir geen coach te luister nie. Wat 'n gekspel. Sport het my vry gemaak sake so het nie 'n coach nodig. Nie. Die woord het my vrygemaak. Ek het nie dissipleskap nodig nie. Syn beginsel. Maar God sê om hierdie as 'n patroon in jou lewe te sit, het jy iemand nodig. In die begin het God na homself gekyk en sê, "Laat ons mense maak." Nuwe Testament kyk jy na jou en sê, "Laat ons julle en ek laat ons mense maak. Maak hulle disippels in my naam." bring hulle in die regte patroon van lewe. Maar dit is vir ons bietjie moeilik om aansprak baie keer te vat. Maar jy het die kapasiteit om disippelskap te ontvang en disippelskap te gee. Sonder dat hy, jou vlees gaan dit voel as religion, jou vlees gaan voel dit is 'n wet. Jou gees gaan voel dit is liefde. Elkeen wat die Vader liefhet, gaan hy dissiplineer jou vlees gaan sê dis 'n wet en ek soek dit nie net wil nie ek, he, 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 he. jou gees gaan nader aan God kom want jy kies om te glo hy het die beste plan hy's 'n God van liefde hy's opgewonde oor my toekoms hy het 'n fantastiese droom vir my lewe en daarvoor het hy selfs gesterf dat daai droom 'n realiteit kan word dat jou toekoms wat excellent is vir dit om 'n realiteit te word het God selfs gesterf daarvoor en jy kies om dit te glo. En omdat jy kies om dit te glo, is jy bereid om te verander. Nie omdat daai ou reg of verkeerd is, nie omdat hierdie reg of verkeerd is nie. Dis boom van kennis van goed en kwaad saam met die slangetjie. Nee. Hierdie plek. Omdat ek glo in die goedheid van my God, dat my God 'n fantastiese goeie Vader is. Daarom. Daarom As ek bereid om te verander, het jy die kapasiteit tot sagmoedigheid. En die sagmoedige. Sagmoedigheid, dis daai ou wat die land sal beerf, né? Dis 'n bergpredikasie. Salig die is die sagmoediges want hulle sal die aarde beerf. Hulle, want dis die ou wat nederig is, wat leerbaar is onder God se hand. As hy, jy kan vloei saam met God, as jy kan beweeg saam met jou Pa van die hemel, Gasse asem jou vader kan beweeg en stap en wandel dan sal jy die aarde beerf want vir jou gaan dit nie eersens oor die aarde nie dit gaan vir jou eersens oor hom en dan kan hy jou vertrou met die aarde want jy gaan nie die aarde tussen hom en jou sit nie jy kan op die aarde doen wat hy as Vader begeer want jy wandel saam met hom hier op aarde wat sy eerste begeerte was toe hy daai mens gemaak het en dit was die perfekte perfekte tuin wat was sy begeerte ek wil met die mens wandel aram waar is jy aram waar is jy aram waar is jy want ek het hierdie aarde gemaak om saam met jou te wandel vir jou om dit te geniet om met my te wandel en vir ek om dit te geniet om saam met jou te wandel jou vader wil dit geniet om saam met jou te wandel Kom in daardie plek. Jy het die kapasiteit om in daardie plek te kom. Om so saam met hom te wandel. En toevallig is dit op 'n stuk aarde wat jy mis dit nie. Ek praat nie van dat jy 4 miljoen hektaar grond besit nie. Ons praat van die die impak van jou lewe, die impak van wat jy sê, die impak van jou gebede is oor die aarde. Die impak van jou gebede is in die nasies, my bot my sis, van dit wat jy sê van Turkye, More. Dit wat jy bid vir Oekraïne. Jou impak is oor die aarde. Dis deel van jou erfdeel want jy het saam met God sy koninkryk gebou in Oekraïne Hoe kom omdat jy vanuit die gees leiding met opregte hart ingeloof en aan onselfsugtigheid het gebid het vir ons in Oekraïne. En so beerf jy saam met God. Wat is co-erfsgat. Mede-erfgename in Christus. Wat wat is Jesus hier om te erf? Die grassies. Die nasies. En jy's 'n mede-erfgename. 'n Mede-erfgename. Sagmoedige, sagmoedige van Gees, leerbare kind van God, een wat bereid is om te verander, wandel met jou Vader en ja, jy sal sien, jy het saam met hom geerf. Jy het saam met hom geerf. Jy, hom geerf, jy deel aan dit wat op hierdie aarde gebeur you will not be a spectator you will partner you will, you are in partnership with your god Here kom en doen dit in ons lewe ons het u nodig daarvoor Vader Here en ek bid dat u ons elkeen sal help en wysheid sal gee hoe om in so 'n plek en van so 'n plek te lewe Dankie Here dat u dit vir ons doen Here ek bid dat elke man en vrou in hierdie plek A begeerte sal hier na u kapasiteit. Ek weet dat elke man en vrou in hierdie plek hier die guts sal hê om om eerlik te wees met hulle self en te sien daar waar dit in hulle oor hulle self gaan, daar waar hulle vanuit hulle eie kragte doen om dit nou neer te lê. Here ons lê dit nou neer in Jesus naam. Ek bid dit vir elkeen van ons om dit neer te lê Here, dat dit nie in ons eie kapasiteit sal wees. Nie. Ons kies om u te eer, Here. Ons kies om te verklaar, u is die kwaliteit, kwaliteit wynstok wat 'n vrug wil gee op aarde deur ons lewens. Help ons, Here, om hierdie eer, hierdie voorreg wat u ons gee, om 'n kwaliteit vrug te dra as 'n teesemonie van u as die wynstok. Help ons om daarvolgens te leef. Dat jy fonksie man van God, vrou van God, jy wat van God af is doen die volgende. Ons kies dan Here vanmôre om te vlug met 'n intensiteit van dit wat verkeerd is. Ons kies dan vanmôre Here om te jaag, 'n aktiewe plan waar ons aktief betrokke is om te jaag na dit wat reg is, Here. Ons kies dan om te stry die goeie stryd van geloof dat daar 'n goeie stryd is. Here vergewe ons waar ons in verkeerde stryde is, is, baie keer in vernietigende stryd, 'n vernietigende stryd in onsself met performance of met veroordeling of met goedjies wat gebattle word op 'n verkeerde manier. Here, maar daar's 'n goeie stryd. Daar's 'n stryd wat produktief is, 'n stryd wat eer bring aan U Here. En dit is waar ons toelaat dat U die geveg veg. Help ons om daardie geloof te hê vir daardie goeie stryd. Ons gryp na dit wat ewigheidswaardig is. Ons gryp na die ewige lewe. Ons gryp na 'n ewigheidsperspektief vanmôre, Here. Dit is ons keuse in die naam van Jesus te ontvlug te jaag, te strei en te gryp volgens u patroon, volgens u perfekte wil. Ek seën elkeen vanmôre daarmee. Laat dit so wees in Jesus naam. En almal sê: Amen. Amen.